Ek het al gehoor en met mense gesels wat dan vir mekaar sê dat ek wens ek het groter geloof gehad. Ek wens ek het meer geloof gehad. Ek wens ek het hierdie een se geloof gehad of daardie een se geloof gehad. En die werklikheid is, ons almal het die potensiaal binne in ons om ons geloof te vermeerder. Wat is geloof vir my en jou en hoe kan ek meer van dit kry? En die woord gee vir ons die antwoord in Romeine 10 vers 17. Dit sê die geloof volg uit die aanhoor van die boodskap. En die aanhoor van die boodskap volg uit die prediking van die goeie nuus wat handel oor Christus. My en jou geloof groei wanneer ons meer tyd in die woord spandeer. Wanneer ons meer uitreik en meer dit wat die woord vir my en jou sê, vir onsself neem, ons lees dit, ons vat dit, ons glo dit. Geloof kan nie groei as ek nie tyd in die woord spandeer nie. Ek en jy moet uitgaan om God in sy woord te gaan soek, om die beloftes van God in sy woord te gaan soek, te glo dat dit die waarheid is en om in ons situasies te kan uitreik en sê, Here, dit wat jy gesê het, ek vat dit vir myself, ek glo dit, dit is myne om te vat. Meer tyd in God se woord, groter geloof.